Ja mense, ons is hierso by die Blue Run, ek en Linda. En ons is nou hier in die tentekamp wat opgeslaan is van Wyksvlei 8 Oktober 2025. Ek vat julle gou so 'n bietjie deur. Jy sien hierso, dit is nou die besigheid hier lê. Lekker bedjies opgemaak, liggietjie alles. Nee, met die kampstoele en so. Verskriklik lekker. Linda het waterbottels in haar hand. Ons moet nou nog water vol maak. Nou ek kan nou nie deur almal nou loop nie, maar hier, ek neem sommer so tussendeur. Ek neem sommer so tussendeur. Hierso. Daar gaan ons. Kyk hoe lyk dit hier af. Is net gazebootjies. Net soos jy kyk. Jesus, mense, kyk net hier af, kyk net hier af, kyk net hier af. Dis rye en rye. O, julle kan hoor die mense het aangekom. Die mense kom aan. Kyk hierdie karre nê, hulle het hooters, hulle het enige ding wat jy aan kan dink. Kyk net hier af, kyk net hier af. As ou nou 'n drone gehad het. Kyk net hoe lyk dit hier af. Kyk hoe staan dit hier af. Dis blokke en blokke en blokke. Hallo, hallo julle. Ons kap so 'n bietjie op YouTube live hoor. Hoe gaan dit met jou? Van waar af is julle? Ons is van George. O, ons is van Hartenbos. Okay. Daar is hy. Lekker paadjie gery. Lekker, lekker. Ons het sommer 'n bietjie geslaap ook daar by Lockston. Okay. En ons het geslaap. Hy's nou lewendig hoor. En daar by Lockston, ons het so 'n bietjie geslaap by Steenbokkie. Okay. En ons het lekker gebreakfast by Carnarvon. En so vat hom. Ons was ook die naweek by die Stokkaars, die Nationals geweest. Okay. Was julle daar? Ek was daar, ja. By die Nationals? Yes. Ja. Daar by oom Benny se wêreld. Yes. Ja, nee, ons kan nie daar wegbly nie. Daar's hy oom. Daar's goeie racing. Daar's hy oom. Julle moet geniet. Waar is julle kar? Nee, ons steek kar nie. Ons is die ouens wat aan die Canvas Events. Ons slaan al hierdie tente op wat oom nou hier sien met die Canvas Hotel en aan die Canvas. Praat jy, hoeveel tente is hierso broer? 159 oom. 159, daar slaap 2 in 'n tent. Ja. En dis die military style beddens wat ons insit met matras, fitted sheet, side table. Maar luister, laat staan net so met jou T-shirt, laat ek net gou hier afneem. Ons moet dan vir jou adverteer. Baie dankie oom. Liewe Vader, en kan jy 'n kontaknommer gee? Ek sal moet vir julle sê, gaan op die webtuiste. Ja. Aan die Canvas Events. Ja. En daar sal al julle kontaknommers wees wat julle nodig het. Is dit nie fantasties nie? En ons doen dit redelik landwyd. Ons het Rocking the Daisies gedoen, ons het POD gedoen, wat POD is, 'n music festival, en ons doen bicycle events ook. Is dit nie, maar luister hierso, dit is fantasties. En dan sê vir my, daaroor kan Albertinia vervoer. Ja, so hulle ek ken vir hulle baie goed. So het hulle die vervoerwerk gedoen. Ja, hulle help ons elke jaar met vervoer. Dis nou die derde jaar wat hulle ons al help met vervoer hiernatoe. O, dit is daarom absoluut fantasties. Jesus, nou hoe lank vat dit nou om so 'n kamp op te slaan? Ons het 111 gedoen. Ja. En ons het toe vandag die res gedoen. So ons sal vanaand klaar wees hierso. Julle is krag gelê. Julle moet bloedig warm en ons is 'n bietjie rooier as gewoonlik. Julle is bietjie getan hè. Nou maar ja, kan jy net jou voorstel, jou naam? Ek is Chris. Chris, ja, van waar af is jy? En ek is van George. Van George af. Daar's hy. Lekker. Daar's hy. Dankie oom. Tot ziens. Ek groet jou so. Daar's hy oom. Alright, mooi bly hoor. Nou daar het julle nou die hele storie gehoor. Mense, die hele storie het julle nou gehoor. Kyk, om so 'n kamp op te slaan kan nie speletjies wees nie. Kyk, het raak 30, 35 grade hier, nê? En ja, jy mense. Nou ja, ek het maar net gedink ek wil julle gou-gou net so. Ja, so gaan met julle. Lekker, lekker. Is hulle nou deel van die opslaankamp of wat gaan dan nou hier aan? Is hulle dat hulle straf? Maar kom ek sê vir julle, Under Cabins is tops mense. Is dit? Jo, nee, dit is fantasties. Julle doen 'n goeie job hoor. Dankjewel. Okay, lekker julle. Nou ja, daar is die jong span ook. En kyk nou net, kyk nou net, kyk nou net. Jee, mense, aan die ander kant staan ook. Hier staan af. Woe! Kyk, as ek al nou 'n drone gehad het. Dat is 'n ander storie. Maar nou ja, ek het maar so geprobeer om vir julle te wys hier by die Boelrand, by Van Wyksvlei. Hoe lyk dit hier? En as jy nog nooit hier was nie, sit dit op jou bucketlys en dan kom maak jy eendag hier 'n draai. Nou ja, ek sluit nou net gou-gou hierdie video dan nou af. En groetnis van Wyksvlei af. Mooi bly.